Maar nou, om daai goedjies te koop, moet jy beplan. Ons het nog gesien hoe duur die vleis geword. So toe kry ons vir ons 'n beplanner hier in. Maar nie net sommer 'n finansiële beplanner nie. Dit is 2020 se dis FPI of FBI, die Finansiële Beplanningsinstituut se finansiële beplanning vir die jaar, Hester van der Merwe. Baie welkom. Baie dankie. Wanneer het jy dit gewen? Hester, kom ons begin eers daar. Dit is aangekondig op 'n maand gelede, die 27ste Oktober. So is nog vars. Dit is nog vars, definitief. Maar ek gaan nou eers by die begin begin. Weet want ons wil 'n bietjie uitvind van jou en Elsa het ook 'n paar vrae. So net eers waar het jy groot geword? Net hier in Pretoria. Pretoria skool, wat is skool? Ja, ek was in Oosmoed Hoërskool gewees. Okay, hier's baie kyk die Groot FM, dis soos hier's baie Moed mense. Ja. Ja, om baie kinders is in Oosmoed. En dan het jy toe al besef hoe okay, syfers kom natuurlik, waar die meeste van ons het net gehuil as dit by rekeningkunde kom. Ja. Nee, ek het dit glad nie toe besef nie. Ek het na skool gaan regte studeer. Yes. Ek het gedink dis 'n vreeslike nuttige ding om te doen, nee. Ek het 'n vreeslike behoefte om waarde toe te voeg en nuttig te wees en ek het gedink regte is die ding en ek wou eintlik 'n aanklaer geword het as jy dit kan glo. En ek het self per ongeluk in die finansiële bedryf beland. En is 'n groot skuif van regte soontoe. So het jy klaar gemaak met regte. Maar gebruik jy dit enigstens nog? Is nog steeds Ek kan dit Ja, weet jy dis baie toepaslik omdat daar soveel wetgewing is wat op die finansiële bedryf van toepassing is. So ek gebruik daai elke dag. Jy weet, 'n mens werk met testamente, jy werk met trusts, met sulke goed. So ek is regtig bly ek het dit gedoen. Dit het my gehelp tot waar ek nou is, maar dis my vreeslik lekker waar ek nou is in die finansiële bedryf. Goed, maar wanneer dit kom by iets soos die jy weet rigting van finansiële beplanning. Ek dink enige iemand wat in daai rigting is, moet 'n passie hê vir dit wat hulle doen. So, waar sou jy sê het jy jou passie of jou liefde daarvoor ontdek? Weet jy, dit het heeltemal per ongeluk gebeur. Ek wou halfdag werk omdat my kinders klein was. Mm-hmm. En toe kry ek toevallig hierdie halfdag werk by 'n adviseur. Mm. En ek wou nie gaan werk nie, hoor. Ek het bietjie teëgeskop want ek het 'n baie negatiewe persepsie oor die finansiële bedryf gehad. Mm-hmm. En ek wou nie myself daarmee assosieer nie. En toe sê my man, "Ag, gaan tog net en kyk net hoe gaan dit. Jy weet, jy kan mos later weer skuif." En so is ek toe nou daarin. En ek het dopgehou wat doen hierdie man en hoe hy ongelooflik waarde toevoeg tot sy kliënte en die ongelooflike verhoudings wat hy het met die mense. Mm. En ek het so opgevang geraak daarin. Ek het sommer net, ek wil amper sê skelm, want ek het nie eers vir hom gesê ek doen dit nie, gaan inskryf vir my nagraadse diploma in finansiële beplanning. Goed. En ja, en van daar af is ek aan die brand vir beplanning. Maar nou moet ek vra, want jy het nou na jou man en jou kinders verwys, so wanneer dit kom by die huishouding, is jy dan nou in beheer van julle finansies? Nee, glad. Glad nie? Nee, ons is 'n span. Goed. So, en ons werk saam en ek dink dit is hoe dit moet wees. Daai is al klaar goeie les, nê? Want ons het reg ook gepraat oor boedelbeplanning en dan besef jy daar's soveel vrouens en wat glad jy weet wat in die finansies aangaan ook. Jy weet, is regtig nodig om 'n span te wees. Jy het nou gemis, miskien het jy vroeër geluister, maar ek is vandag op hierdie, ek voel oud dag. Toe ek net vir Elsa gesê van China wat net een kind mag gehad het hoe ek groot geword het, maar iemand het ook gesê my pa was 17 kinders en dis hoekom hulle nooit in China was nie. Nee, dis Martin Grobler. Maar hoekom ek dit sê, ek gaan nou weer vir Elsa 'n vraag vra om te sê as jy hoor op die radio of die televisie iemand gesê en wie moet ons bedank? Wat se slogan was dit? Dit was so bekend soos van die bekendste slogans en wat is ja, handelsmerk sê goed. So daar gee dit nou my ouderdom weg want ek het geen idee nie. En maar glo my daar's so baie mense wat dit nou voor hulle kassies herhaal het. Wie moet ons bedank? Boland Bank. Dit was een van die grootste sluggers. Ek kan dit sê want hulle bestaan nou nie regtig meer nie. Ja. Maar dis wel jou loopbaan half by Boland Bank skuld invordering. Ja. Jy weet dit is in 94. En jy weet dis ook heeltemal iets anders. Het jy toe die regte gebruik daar of? Ja, ek is toe daar in die kredietinvorderingsafdeling waar ons baie met die negatiewe kant van finansies gewerk het, soos, jy weet, insolvensies en verkoop van mense se goed wat nie hulle skuld kan betaal nie. Mm. Ek weet nie hoe suksesvol julle was met hulle toegemaak nie, ek joh. Die mense het nooit hulle geld teruggegee nie. Holland, maar dit was 'n baie groot handelsmerk. Maar nou wil ek ook vra, jy weet, wanneer 'n mens met daai tipe van dinge werk, die sielkundige effek van so iets, of moet jy jouself
totaal en al distansieer. Ek meen, hoe het dit vir jou as mens gevoel om miskien daarmee te doen te kry met mense wat nie hulle skuld kan betaal nie, net so vinnig? Weet jy, mens moet jouself seker distansieer, maar dit was vir my baie moeilik. Ek weet dit seker nie reg nie, maar ek was heeltyd so jammer gewees vir almal, nie. Dit was glad nie vir my 'n omgewing waar ek gevoel het ek kan groei en blom nie. Ek wou net daar uitkom. Ons gaan net hierna gesels oor hoe die kompetisie werk en wie was die kompetisie en ek hoop of jy iets gewen het ten minste. So ons gesels 'n bietjie finansies vanoggend en ons gaan heeltyd terug China toe en somme Hester van 'n Merwe Kerr by ons, sy is die 2020 FBI of 'n FPE, ek weet nie of Afrikaans of Engels is nie, finansiële beplanner van die jaar. Maar ons het nou gepraat van die mense wat so swanger was en iemand gesê sy hulle was 17 kinders. En toe sê iemand van syfers gepraat, Maarten se ma wat 17 kinders gehad het, was 12.75 jaar van haar lewe swanger. Jo, dit is dan baie lank. Daar is nog ons rof as jy die statistiek so kyk. As jy hom so kyk, dis lank. So, Hester, welkom terug. Baie dank. En nou wil ek by jou hoor, ek wil graag praat oor die kompetisie, hoe dit werk. En ek sê, hier staan, jy moet 'n streng keringsproses deurgaan. En dan die vaardighede en kundigheid word getoets ook, praktiese uitdaging. So hoe werk hierdie hele proses? So, dit is wat vir my die kompetisie so lekker maak. Dit is nie een van die goed, jy weet, gooi jou naam in die hoed en wag vir iets om te gebeur nie. Jy moet regtig werk vir dit. So, jy moet 'n finansiële plan indien om mee te begin. En dan word dit gekeer en dan gaan jy deur na die volgende ronde toe. Dan moet jy nog twee planne indien. Daarso is dan 'n paneelonderhoud waar hulle na jou hele praktyk kyk. So, dit dwing jou om van A tot Z deur jou prosesse te werk, jou produk wat jy lewer. Kyk het alles reg is, so dit was my nogal lekker. En dan is daar die finale ronde wat dan ook 'n groot paneelonderhoud is. En dan natuurlik, hierdie jaar moes alles oor teams geskied. Daar was nie tyd om iemand in die oë te kyk regtig nie. So dit was ook 'n leerkurwe en iets om gewoon te raak. En net uit jou praktyk uit, kon jy sien dat weet soos die COVID ding, het half gate uit budgets geruk of begrotings? Dit het, maar ek dink as 'n mens, ons het 'n vreselike hegte verhoudings met ons kliënte en ons het baie proaktief opgetree en ons het baie webinare gehou, wenke gegee, nuusbriewe uitgestuur om mense te probeer help. En ek dink dit het tog gehelp. Wat beteken dit vir jou om weg te stap met so 'n titel? Weet jy, ek is verskriklik dankbaar daarvoor en ek moet net sê al die eer aan my hemelse Vader. Dit is nie iets wat 'n mens self kan regkry nie. So, maar dit beteken vir my vreeslik baie. Ek het baie geleer en dis vir my baie nuwe geleenthede. Dit is om hier by julle te sit. En dis great, baie dankie. Hier op die TV. So ek sien Frans wat dit toe. Kyk, jy het nou die professionele maatskappy van die jaar is deel van dit wat hulle wen diversiteit en insluitingstoekenning. En dan het Frans al gewen, dit begin met my toekenning. Wat is dit? Weet jy wat het hy gewen? Dit is interessant, dit begin met my toekenning. Ja, dit begin seker maar by elkeen self om financieel reg te beplan. Ek weet nie, dit is maar wat ek so aflei. Het jy geweet daar so 'n prys? Ek het nie geweet daar so 'n prys nie. Hier leer ek iets. Ja, hy leer ons iets. So, ons gaan vir Frans ook by hom moet hoor, wat is hierdie, dit begin met my? Miskien is dit soos die in Engels die rookie van die jaar. Jy weet die newcomer. Ja. Is maar praat lekker Engels hoor. Ek praat 'n bietjie Engels. As jy wil klaar stuur vir ons 'n WhatsApp. So as jy nou praat van jou praktyk, waarop fokus jy? Wat is jou spesialiteit? So ek kom na jou toe en sê help my. Waar begin ons? Goed, ons doen leefstyl finansiële beplanning. En ek is vreeslik passievol daaroor. So, dit beteken 'n ou kyk na jou hele na al jou omstandighede. Ek gaan nie net kyk na hierdie fragment of daai ene nie, want ek voel dat jou hele lewe beïnvloed jou finansies. So as ek na een deel kyk, ek sê altyd dit moet soos 'n ballon wees. Dit moet so mooi ovaal maak. So as jy hierdie kant bietjie te veel gaan druk, dan moet jy hierdie kant bietjie skiet gee. En as ek nou net na een deel van jou finansies kyk, dan gaan ek nie daai ovaal kan mooi reghou nie. So, leefstyl finansiële beplanning, maar vir myself is ek ontsettend passievol oor aftreebeplanning. Nou, jy sê, jou hele lewe bepaal, ek dink, basis jou eindbestemming, wanneer dit by jou finansies ook kom. Een van my gunsteling dinge om oor te praat, is, jy weet, op skool, hoe belangrik dit is om dalk op skool al te leer, hoe om finansieel reg te beplan, rakende jou toekoms. Jy is baie passievol oor hierdie spesifieke onderwerp, so hoekom sou jy sê, dis belangrik?
vir jong mense en op watter ouderdom moet mense begin om reg te beplan? Kyk, jy kan nie te vroeg beplan nie. Ek dink dit is verskriklik belangrik vir ouers om met hulle kinders te praat oor finansies. Dit moenie hierdie ding wees agter geslote deure nie. Jy moet oor dit praat, jy moet deel met jou kinders, jy moet hulle aanmoedig om hulle sakgeld reg te spandeer. En dan moet 'n mens klem lê daarop beplan wat jy wil doen. Soos jy nou gesê, dit is iets wat baie intentioneel moet wees. Jy kan nie net wag en hoop het gebeur nie, want dit gaan nie. So, hoe vroeër jy in daai gewoonte inkom? Ek sê altyd, dis soos om gym toe te gaan, nie. Jy gaan nie na dag 1 'n six-pack hê nie. Hier praat ek ook nou Engels teer. So, jy moet vasbyt, jy moet in daai gewoonte inkom, jy moet beplanningsfiks word. En om dit te doen, eintlik het jy iemand nodig om bietjie jou hand vas te hou, om saam met jou daardeur te werk, want die ou het mos nou maar jou voorkeur en afkeur in jou blinde kolle. En by finansies is daar groot blinde kolle. Ok, kom ons praat verder oor six-packs. Ek het nou daar onder... Nee, my beersie is leeg, maar my maag is kleiner. Ons het nou vraag, ek gaan nog hierna ook vir jou paar vraag, wat, en precies oor dit ook, jy weet, en vooral in die wereld, jy weet nie wat waar gaan het groei en waar gaan het nie groei nie. Om haar kombuis te hê met jou reg beplan, so Hester van der Merwe, en sy is 2020 se finansiële beplanner van die jaar. Weer eens welkom. Baie dank. So ons het nou vas vra. Nee, as het nie. Ek wil net dat, jy het my bekommerd gelijk, want ek denk, dat analytiese brein begin dadelijk gaan. Ek kom begin somme maak, jy kan hom sien. Ons het nou uitgevra oor die competitie en alles, maar ek denk ons moet bykie vir mense raad gee. En vir alles jou ook sê jy, en ons praat geweldig baie oor aftree. En ek denk persoonlik 90% van mense, wat selfs amper hier kyk, moet bekommerd wees. Jy moet so beplan en hy kan vir jou verras. En dan die balans wat hulle altyd sê, moet nie als in een nesie het, al jou eiertjies in een nesie, maar die balans wat jy sal sê, as ek nou vir jou moeilike vraag vraag, soos tussen beleggings en eiendom. Jy weet, is dit die balans tussen die twee, as ek nou vraag, gee my raad, wat sal jy vir my sê? Weet jy, dit is 'n moeilike vraag, want 'n mens moet weet, ek moet eindelijk, soos ek gesê, na jou hele portefeuille kyk, dis baie moeilik om te antwoord. En as jy nou van eiendom praat, praat ons van jou woonhuis, praat ons van residentiële eiendom, praat ons van 'n eiendomsbelegging, praat ons van jou strandhuis, daar is soveel moontlikhede as ons van eiendom praat. So, mens moet dan mooi kyk, wat doen eiendom in 'n portefeuille? Dit kan vir jou inkomste gee, as jy hier inkomste het. Dit kan vir jou... Dit kan lekker wees, mense hou daarvan om daai, vooral ons Suid-Afrikaners hou mos daarvan daai bakstene wat jy kan sien, nie. Dit voel vir 'n ou baie lekkerder as jou pensioenfonds wat daar een kant is en jy kan nie regtig aan hom vat nie en dit is maar iets vir die toekoms. So daar is dadelijk daai spanning tussen jou huidige self en jou toekomstige self, wat mense voel eiendom los dit vir hulle op, want jy kan hom nou sien, hier is hy, en jy vergeet so 'n bietjie van die verband. Maar dit kan vir jou ook in 'n goeie verknorsing inkry. As jy sê nou maar 'n groot eiendomsbelegging het en ewe skielik is daar nie 'n huurder in om die verband te help betaal nie. So daar is baie goedjies waarna 'n mens moet kyk en definitief, soos jy gesê het, van al die eiers in een mandjie, moet nie oorgewig gaan in vaste eiendom nie. En dan nou die groot vraag wat allemaal ook sê, maar ek kom nie uit nie. Ek kan nie aan die tyd betaal nie, want ek kom net nie uit nie. En is dit, bly dit op die einde van die dag disipline? So, jy moet begin om te kyk, wat is jou salaris? Bly goedkoper, ry goedkoper, eet goedkoper, om selfs R400 te kan spaar vir die toekoms. Hoe motiveer mense om dit te doen? Dis baie moeilik. En die rede hoekom dit so moeilik is, is weer eens jou huidige self en jou toekomstige self. Dit is verskriklik interessant, daar is al baie navorsing oor dit gedoen, maar daar was 'n vrou, 'n sielkundige, haar naam is Emily Prounin van Princeton. Sy het 'n vreselike praktiese eksperiment gedoen. Sy het vir ouens gesê, hulle neem deel aan 'n navorsingsprojek wat gaan oor disgust, weet nie, is dit walging in Afrikaans. En hulle moes toe nou sê, hoeveel van hierdie aaklige middel gaan hulle drink, in twee groepe. Die een groep moes direct na die lesing drink en hulle het gemiddeld onderneem om 2 lepels vol te drink. Die ander moes volgende semester drink en hulle het gemiddeld onderneem om 1/2 koppie te drink. So, hoekom vertel ek dit nou vir julle as ons oor aniteite praat?
dit wys vir 'n mens hoe voel jy oor jou toekomstige self. Jy is baie minder simpatiek teenoor jouself in die toekoms. So dis vir jou as jy jou aftreebeplanning doen, dan voel dit as gevolg van hoe jou brein werk vir jou baie asof jy geld vir 'n derde persoon weggee. So jy wil nie eintlik dit doen nie. Jy dink volgende jaar gaan ek hierdie kan doen. Volgende week, daar gaan goed skielik moontlik word wat nie nou moontlik is nie. So terug na jou vraag, jy moet nou beplan. En jy moet nou daai R400 op sy sit om die mark ook kans te gee om vir jou te werk. Dit is vreeslik belangrik. Ja, dis maar altyd 'n uitdaging. Hier's 'n laaste vraag, waar ry jy fiets? Ek ry fiets net waar ek kan. En ry jy in groepe of sal jy alleen net nou dan? Ek kry koppies ingaan. Wel, ek kry alleen, ek kry werk toe en terug as ek kan. Dit is my vreeslik lekker. En dan ry ek saam met my seun baie graag. Nee, dit klink vir my soos fantasties. Jy raad het lag hier die oomblik as jy begin praat oor beplanning, kan jy sien, jy gaan en alles klink vir my soos die waarheid. So, baie dankie vir die kuier en weer eens baie geluk. So ek dink jy hoef nie moenie nou gaan fietsry nie. Ek dink gaan drink champagne. Alles het 'n maand terug gewees. Baie dankie. Dit was baie lekker om hier te wees. Kom ons gaan groei.